Wanneer ons terugdink aan hierdie kerkjaar, hier waar ons dink aan Jesus se geboorte, Jesus se aardse lewe, Jesus se kruisiging, daardie sterfte, maar daardie opstanding en daardie hemelvaart. Dit wat Jesus Christus in ons lewe vir ons beteken en is, weet ons dat hy gelewe het sodat ons geregtigheid, dit wat reg is, kan ervaar en dat ons dit weer kan uitleef. En daar in Psalm 92 vers 12 lees ons dat die wat regverdig is en die wat geregtigheid uitleef, is so sterk soos 'n palm. Dit wat ons ervaar, is dit wat ons uitleef en is dit wat er betekenis ons in die wêreld kan hê. Ons het dit reeds ervaar dat Jesus aan ons goed was, dat Jesus dit wat reg is en regverdig is aan ons uitgeleef het. Ons het sy geregtigheid ervaar daar waar hy vir ons lewe gegee het. Daar waar hy 'n dood gebring het aan die lewe wat ons verhoed het om met hom in verhouding te wees, maar 'n lewe vir ons gebring het sodat ons saam met hom kan lewe. 'n Lewe waar ons elke tree wat ons gee kan lewe vir hom en saam met hom. En dat ons hierdie geregtigheid, soos ons dit in eerstehands by hom ervaar het, aan ander kan uitleef, sodat ander hierdie goedheid en regverdigheid en geregtigheid van hom kan ervaar, sodat dit in hulle lewe sal seëvier soos wat dit in ons lewe seëvier. Wanneer ons dink aan hierdie verhaal, hierdie lewe, dit wat gebeur het in Jesus Christus se lewe, dan besef ons dat dit seëvier in ons lewe en dat ons nie anders kan as om dit uit te leef nie. Mag jy vir ander 'n palmboom wees wat wys dat geregtigheid en regverdigheid seëvier in die wêreld, ook kan seëvier in hulle lewe. Dat jy dit wat aan jou gegee is, sterk sal uitleef.